Sê, wat is die verskil tussen 'n waterregistrasie en 'n waterlisensie? Ons kry die vraag baie. Ons word dikwels gevra wat of 'n kliënt vra ons om te help met 'n boorgatregistrasie of 'n waterregistrasie, maar meeste ouens wil 'n boorgatregistrasie gedoen hê. Nou, 'n boorgatregistrasie is nie 'n waterlisensie nie. Hoe dit werk is, in 1998 het die huidige waterwet in werking getree. Voor die huidige waterwet was daar ook 'n waterwet van 1956 afgeloop het tot 1998. Nou, onder die vorige waterwet, spesifiek vir die voorbeeld met boorgate, mag jy voor 1998 'n boorgat gebruik het op jou plaas sonder enige permit of enige goedkeuring van waterwet. Daar was privaat water geweest. So jy mag soveel as moontlik gevat het of soveel jy wou gevat het sonder 'n permit. Toe die huidige waterwet in 1998 in werking getree het, was jy nie nou skielik onwettig as jy nog in 1996 of 97 jou boorgat gebruik het sonder 'n permit. So waterwese het in daai tyd gesê almal moet hulle boorgate en hulle nie net boorgate nie, damme of onttrekking riviere ook, maar ek gaan nou maar die voorbeeld net by boorgate. So almal moes hulle boorgate geregistreer het in 19, ek dink dit was in 1999 as ek reg onthou, waar die regulasie uitgekom het. So waterwese het gesê registreer jou boorgat, dan gee ons vir jou 'n registrasiesertifikaat wat bewys hy is geregistreer. Dan gaan ons wat waterwese is gaan kyk, het jy wel die boorgat wettig gebruik in die vorige waterwet? Daar was 'n kwalifiserende tydperk tussen 1996 en 97. En as hulle bevind het jy het wel die boorgat gebruik en hy was wettig gebruik, dan het hulle vir jou 'n 35-1 brief gegee. Dis 'n brief wat sê hulle wat waterwese is bepaal wat die volume is wat jy wettig gebruik het. Jy moet dan op daai brief saamstem en terugstuur en dan reik hulle vir jou finale 35-4 brief uit. En dan eers is jou boorgate wettig. So boorgatregistrasie is maar net eintlik relevant tot boorgate wat gebruik was voor 1998. So enige boorgat wat jy vandag na 1998 begin gebruik het, kan jy nie dit registreer nie, vir hom moet jy 'n waterlisensie aansoek doen. Ons kry dit baie. 'n Boorgatregistrasie is nie 'n waterlisensie nie. 'n Boorgatregistrasie maak dit nie wettig nie, dit maak dit nie dat jy dit kan gebruik nie.